Baie welkom by Boer Jan se plaas Woordsoorte. Ons gaan vandag alles ontdek wat op die plaas is. Boer Jan is die baas van die plaas en hy staan op 'n groot hooimiet. Ons diere op die plaas eet graag van die hooi. Wanneer ons met die hooi werk, gebruik ons verskillende gereedskap soos 'n hark of 'n kruiwa. Daar is twee appelbome waarvan Boer Jan graag eet. Ons skuur staan tussen die hooi en die groente. Kyk mooi, watter diertjie sien jy? Die hoender help ons om die skuur beter te verstaan. Wanneer die hooi opraak, voer ons die diere groente. Pink Varkie gaan ons help om al die baie groente te leer. Alle plase het werkers nodig om te bestaan. Ons perde en trekkers moet die harde werk doen. Alleen kan hulle dalk sukkel en daarom is ons manne daar om saam te werk. Soms kan trekkers breek en ons gebruik toue om 'n trekker of 'n waantjie te sleep. Mamma eend en haar eendjies leer ons sommer vinnig tel. Waarom is die kind so opgewonde? Hy is bly om op die plaas te wees. Kom ons kyk gou of jy ons 10 assosiasies kan onthou. Hooi, gereedskap, appelbome, skuur, groente, perde en trekkers, manne, toue, eend en die kind. Kom luister volgende keer om te leer wat het gebeur.